Dit is tyd om oor jou gesondheid te gesels en ons het twee gaste vandag in die ateljee, die oud bok Stefan Terblanche, produkambassadeur vir Zyora, en dan ook Kristen Holmes, verantwoordelike apteker by Gulf Drug Company. En ons gaan nou kyk na herstel, 'n gesonde leefstyl en hoe die Zyora reeks jou liggaam die regte ondersteuning kan gee. Baie welkom, julle albei. Dankie. Goeiemôre, baie dankie. Goed, Stefan, ek gaan sommer met jou begin. Ek meen, selfs afgetrede Springbokke oefen steeds en jy is self nog betrokke by jou eie gimnasium en help mense om hulle fiksheidsdoelwitte te bereik. Maar hoe pas aanvullings in 'n gesonde leefstyl in en hoekom verkies jy die Zyora reeks? Ek dink dit is so belangrik in ons deesdae se lewenstyl. Dit is so vinnig, daar's so baie dinge, so baie aspekte, die dinamiese van 'n familie, dis finansiële druk op mense, jy moet gaan werk, jy het 'n baas wat moeilik is en jy moet nog jou huislewe met die vrou en kinders ook aan die gang hou. So ek dink met wat ons eet, hoeveel ons eet, baie keer eet ons die verkeerde dinge, baie mense ondereet, te min proteïene, ensovoorts, ensovoorts. So ons kan in diepte daarna kyk, maar ek dink met Zyora is definitief vir my, ek dink aanvullings is nie, dit is net unnegotiable. Mens moet dit gebruik, mens moet dit vat. Dat help jou net om jou liggaam te optimize sodat jy seker maak dat al die dinge in plek val. Met 'n gejaagde lewenstyl, ons eet nie genoeg nie, ons eet nie die regte kos nie, baie van die voedingswaarde in die kos is nie presies wat dit sê nie en ons is ook bietjie oningelig oor wat ons moet eet en wanneer ons dit moet eet, en daarvoor is Zyora met hulle verskillende reeks wat hulle het, dis presies wat ek gebruik. Nou Kristen, ek wil vir jou vra, wat maak die Zyora reeks anders as 'n mens kyk na ander aanvullings? Ja, want ons so groot verskeidenheid eintlik van keuses wat 'n mens het. Maar ek dink werklik wat die Zyora reeks uniek maak, is dat elke produk is geformuleer met wat ons noem 'n proprietary ingredient. So dis daai rou bestanddele of rou materiale wat kliniese studies op self gedoen het. Dis gewoonlik 'n gepatenteerde rou materiaal of 'n kombinasie van materiale. So dit maak dit werklik uniek. En soos wat Stefan ook gesê het, ek dink, jy weet, dis vir daai alledaagse behoeftes. Jy weet, is dit ietsie van byvoorbeeld stres of immuniteit of self ietsie vir energie. Stefan, jou week lyk nou heeltemal anders. Ek meen, jy kyk na vroegoggende, ateljeewerk, reis en nog 'n gesin. Ek bedoel, ons het baie respek. Hoe hou jy jou energie, jy weet, op die boonste vlak en skerp voor die kamera en hoe ondersteun hierdie reeks dit dan nou spesifiek? Ek dink die mees belangrikste is, mense moet dit verstaan. Almal wil gaan oefen, almal wil fiks wees, maar jy koop die skoene, jy kry die gimnasium lidmaatskap, maar jy verwaarloos die grondslag en die basis wat dit is. Dit gaan oor jou stresvlakke wat jy moet hanteer, jou slaap, jou rus, recovery en dan ook jou wat jy eet, wat jy in jou mond sit, en dit is baie keer wat mense verwaarloos en nie reg kry nie met 'n vinnige lewenstyl. Die beste wat jy kan doen, is om goed te eet, goed te rus en jou stresvlakke te manage. Maar ons kry nie altyd die tyd nie. Ons sit nie altyd op die regte plek. Ons kan nie altyd die kos mooi voorberei nie. Ons reis, ons is nie op die regte, jy weet, ons is oral, all over the shop, soos die Engelsman sê, en daarvoor gebruik ek Zyora net om daai aanvulling, net om my ekstra bietjie energie. Ek gebruik dit elke dag. Begin met Zy Boost in die oggend, middagete sink saam met my middagete in 'n glasie water en dit gee my net daai ekstra hupstoot, nie net om deur die dag te kom nie, maar ook ten volle te funksioneer. Ons kan sien jy is op en wakker ook so vroeg in die oggend. Ek bedoel, dit is dan nou 'n duidelike bewys. Kristen, wat moet mense in ag neem of in gedagte hou wanneer hulle 'n aanvulling oorweeg? So ek dink die eerste ding is natuurlik kwaliteit bestanddele. So en dan ook, so Stefan genoem het, mense lewenstyl. So is jy aktief of is jy nie aktief nie, want dan gaan 'n mens verskillende behoeftes natuurlik hê vir 'n aanvulling. En natuurlik ook voorkeur. Hou jy van 'n kapsule of verkies jy dan eerder 'n bruistablet? En ek dink Stefan het nou genoem die Zy Boost veral. So net bietjie ietsie daaroor. Dit bevat Mecobal Active. So dis die aktiewe vorm van Vitamiene B12. Daarom is jy so op en wakker, want dit absorbeer beter en jy weet, dit gee vir jou daai energie en dit bevat ook guarana, wat 'n natuurlike bron is van kafeïen. So soos die naam sê, dit gee vir jou daai boost, dit gee vir jou daai energie. Goed, nou Stefan, ons weet dat die herstel net so belangrik is, jy weet, wanneer 'n mens kyk na oefening ook. So is daar iets van die Zyora reeks wat jy spesifiek kan aanbeveel om te help met herstel? Ja, daar is jy Vitamiene B, ons gebruik ten minste te min daarvoor. As jy kyk, as jy nou gaan in diepte kyk en jy doen jou bloedtoetse, dan sal jy sien daar's maar altyd iets wat iewers tekort is in elke mens. Daar's baie min mense wat perfek is in terme van wat hulle eet en wat hulle bloedsirkulasie ensovoorts ensovoorts. Ons kan in diepte daarna kyk. So, ek dink die hele reeks van Zicam tot Zinc tot die Zykril, ek gebruik hulle almal. My vrou sê altyd, "Jesus, as hulle vir jou enigiets gee, sê jy dit drink." Maar ek sê ek doen dit, want dit is 'n voordeel vir my en dit laat my beter funksioneer. Nou, die tyd het ons ongelukkig ingehaal, maar baie dankie aan albei van julle. Jou gesondheid verdien kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za vandag vir meer inligting.